For those of you who are parents and have children who are far away from God, man, this gives me hope that we should never give up on our children who are far away from God. That if we keep praying for them, a day might come when that word might wrestle them down to the floor in a hotel room, in the middle of a car, leaving from the club, smoking weed. God gets a hold of them. Scotty C got this one. Ek het amper myself verloor in die strate. Vandag kan ek sê, hy was net 'n fase. Baie keer wil ek opgee, maar vir rap gee ek my laaste. Support kom van strangers en die hate kom van jou naaste. Niemand glo in my nie, ek is my eie believer. Musiek is my passie. Kyk wat ek achieve. En musiek was daar vir my toe ek help geniet het. So baie skaars, niemand was daar toe ek gebleed het. Ek fight my eie demons. Ek kan nie slaap nie en mense is vuil, ek kan met niemand daaroor praat nie. Want niemand dink om vir my te vra wat vir my plan nie. Baie mense het gechange op my, ek is nie verbaas nie. Vandag is ek getraumatized, ek doen dinge my way. As jy nie hou van my nie, moet jy weg van my bly. Gaan my tannie uit daar uit die hoed, as ek 'n way kry. Op my knieë vra vir die Lord, Here lei my. Wat is die regte pad? Here wys my, want ek is van die pad af, op 'n plek moes ek uitskuif. Die Lord kan my maar wegvat, my ma-hulle moet safe bly. Dis hoekom stap ek die pad na sukses en ek sal in my lane change. Baie keer voel ek in myself nie, kan niemand hoor, ek huil aan vir helpie. Ek is getraumatized, niemand gee om nie, maar nog steeds sal dit nie vir my stop nie. Ek glo aan wen, ek wil nie meer floppie. So baie my kop gestamp, nog steeds kry ek die koppie. Deesdae oorweeg ek suicide as 'n opsie, want as probleme wat ek nie kan oplos nie. Die lewe druk somtyds dat ek voel ek kan nie meer nie. Hulle judge, maar hulle weet nie eens wat maak ek deur nie. Niemand weet hoe hard ek probeer nie. Jo, omstandighede maak het taaf, trane in my ma se oë maak my hart so sag. Ek het kom hier dat die lewe gaan ook kanse vat, so ek gee my alles vir rap, al moet dit my laaste asem vat. Al moet dit my laaste asem vat. Wat is die regte pad? Here wys my, want ek is van die pad af, op 'n plek moes ek uitskuif. Die Lord kan my maar wegvat, my ma-hulle moet safe bly. Dis hoekom stap ek die pad na sukses en ek sal in my lane change. Wat is die regte pad? Here wys my, want ek is van die pad af, op 'n plek moes ek uitskuif. Die Lord kan my maar wegvat, my ma-hulle moet safe bly. Dis hoekom stap ek die pad na sukses en ek sal in my lane change. Baie keer voel ek in myself nie, kan niemand hoor, ek huil aan vir helpie. Ek is getraumatized, niemand gee om nie, maar nog steeds sal dit nie vir my stop nie. They gonna be sitting in an abortion clinic and God get a hold of their mind. They gonna be driving home high from the club and God get a hold of their mind. They gonna be sitting alone in a room and God get a hold of their mind.